Nou ja, kom ons probeer weer. Kom ons probeer weer. Ek gaan vandag met julle 'n live doen. Ek gaan dit in Afrikaans doen. Ek dink die eenvoudige rede daarvoor is die tekenmark van hierdie video is meestal Afrikaans sprekendes. Ek sien baie kommentaar reg oor Facebook rakende 'n klomp kriminele sake wat ewesklik left, right and center opgeslaan het. En dit is vir my baie duidelik dat ons Afrikaner mense nie regtig weet hoe werk of prosedure en dan spesifiek kriminele prosedure nie. So ek gaan vinnig vir julle in leiding vertel daaroor. Goed, so kom ons begin by die mees basiese. Waar 'n persoon dink 'n kriminele oortreding is getree, hy dink hy het 'n saak, sal hy dan na die polisie toe gaan waar 'n dossier, 'n saakdossier vir hom oopgemaak word en die polisie vir hom 'n CIS, ons het aan die ou dae van 'n MIS, 'n masnommer gepraat, word eers daar 'n CIS case number genoem. En dit is die dossier se nommer. Met ander woorde, dit nog niks met die hof te doen nie. Dit word gedoen by die uniform tak van die polisie, by die polisiestasie self. Jy stap in, daar's gewone kliënte diensafdeling waar die uniform lid vir jou help en hy maak dan hierdie dossier vir jou oop. Die dossier word na afloop van elke skof dan uitgedeel in die volgende skof in na die betrokke speders toe, wat heeltemal 'n ander divisie van die polisie is, wat dan hierdie dossier opneem en daar word 'n ondersoekbeampte op het dossier aangestel, amptelik aangestel deur die stasiebevelvoerder. Daardie dossier raak dan sy babatjie en hy moet sorg vir die ondersoekwerk in daardie saak. Goed. Die saak word dan verder na die hof geneem waar die aanklaer 'n gewone beslissing vel of die staat gaan voortgaan met die saak of nie. In sekere gevalle waar dit 'n baie ernstige oortreding is en daar somme ooglopende saak, kom ons noem dit 'n prima facie saak is, mag die polisie sonder die medewete of die opdrag van die staat wel optree op so 'n dossier of as 'n persoon natuurlik dan op wederdaad betrap word in die uitvoer van 'n misdrijf. Maar gewoonlik word die dossier dan gestuur na die staatsaanklaer, die nasionale vervolgingsgesag by die naaste hof, die hof wat jurisdiksie gaan hê om daardie saak aan te hoor en die aanklaer sal dan op die dossier vir die ondersoekbeampte sekere opdragte neerskryf. Maar dossier, nou wat is 'n dossier? Dis maar die leer, kom ons noem dit nou maar so, waarop die kriminele saak vervat is. Dossier het drie afdelings, 'n A-afdeling, B-afdeling en 'n C-afdeling. Die A-afdeling is die gedeelte waar die ondersoekwerk self gedoen word, waar die beëdigingsverklaringe gelees word, waar enige dokumente gelees word. Selfs af en toe 'n bewysstuk of twee kan daar in 'n bewysstuk sakkie gelees word. So dit is die A-gedeelte. Die A-gedeelte is dan ook dit wat later aan die verdediging geopenbaar word by die stadium van insaat tot die dossier. Die B-afdeling is gewoonlik, kom ons noem dit maar die cloak and dagger gedeelte van die dossier. Daar is gewoonlik dinge in die B-afdeling van die dossier wat baie selde indien ooit na ander partye toe bekend gemaak word. En die C-afdeling is bloot 'n gedeelte van die dossier, verskoning, gedeelte van die dossier waar die staatsaanklaer die opdragte neerskryf vir die ondersoekbeampte en waar die ondersoekbeampte dan sy terugvoer gee vir beide die staatsaanklaer. Dit gaan ook na sy bevelvoerder toe wat sien of hy sy opdragte uitgevoer het en of hy die nodige bewysmateriaal vir die staat ingevorder het al dan nie. As die saak dan behoorlik ondersoek is, word dit gestuur vir die staatsaanklaer, die nasionale vervolgingsgesag, om te besluit of daar vervolging gaan plaasvind op hierdie dossier of nie. Dit kan dan gebeur dat die staat een van twee goed doen. Die staat kan dan in die eerste plek sê nee, hier is nie 'n prima facie saak nie. Met ander woorde, op die eerste oogopslag is daar soveel gate in hierdie saak of bewysmateriaal dui aan dat hier nie 'n misdrijf was nie, dat ons as die staat dit nie gaan vervolg nie. Die NPA gaan dit nie voor 'n hof bring nie en dan word die saak nulli prosequi. Dit is 'n Latynse term wat net bloot beteken die staat weier om te vervolg. Dit word letterlik 'n chappie opgesit en afgeteken deur die aanklaer wat die besluit daarop neem. Die aanklaer skryf gewoonlik ook in die C-afdeling vir die ondersoekbeampte sowel as sy stasiebevelvoerder hoekom die saak nulli prosequi is, wat die rede was hoekom dit gedoen is. Goed, dis die een roete wat die saak kan volg. Die ander roete is waar die staat
wel besluit dat hulle gaan vervolg. En dan kan hulle op verskeie maniere die beskuldigde voordeel of kry in terme van die strafproseswet. Die maklikste manier is net bloot waarskuwing. Dit is vir baie minder ernstige oortredings waar die polisie dan sal gaan na die woning, die laas bekende adres van die beskuldigde en om maar net gaan waarsku en sê op die volgende hofdag moet jy by die hof aanmeld en 'n heervorm word van hom uitgeskryf met die tyd en die datum waarop hy by die hof moet wees. Bietjie ernstiger sal 'n dagvaarding deur die staat uitgereik word deur die vervolgingsgesag. Dis 'n kriminele dagvaarding, dis baie naby aan die dagvaarding wat jy in die siviele reg kry, maar dit is basies 'n dagvaarding waarop die klagte uitgestip word en die hof en die tyd en datum waarop die persoon hom dan by die hof moet kom aanmeld en die saak word dan so op die rol geplaas. Die derde manier is waar dit 'n skedule 5 of 6 oortreding is in terme van die borgwet en daarby sê die wet dat 'n persoon gearresteer moet word. Hy moet in hegtenis voor die hof gebring word want hy het dan die geleentheid om borg te versoek by die hof. Soms gebeur dit dat 'n persoon reeds op 'n hangende saak sit met 'n minder oortreding en as gevolg daarvan gaan hy dan op in die rangorde van misdrywe dat hy ook gearresteer word en voor die hof gebring word. Goed. Die volgende stappie sal dan wees, kom ons gestel die saak is genullie prosequi, daardie saak is dan aan 'n einde. Daar is teoreties dan 'n geleentheid vir enige iemand anders om 'n private vervolging op daardie dossier te doen, hoewel private vervolgings in die praktyk bloot net nie gebeur nie. Ek kry partykeer lag vir 'n sekere burgerregteorganisasie se private ondersoeke afdeling. Hulle het eintlik 'n hele afdeling met advokate. Terwyl ons weet in die praktyk bestaan daar nie regtig iets soos 'n private vervolging. Dit is hoogs onwaarskynlik dat 'n private burger 'n vervolging teen 'n beskuldigde kan lei in hof. Daar is in elk geval ook baie ingewikkelde prosedure met toestemming en dies meer wat gevolg moet word. Goed, maar dit is waar 'n saak genullie prosequi word, met ander woorde die staat gaan nie voort met 'n vervolging nie. Die dossier word dan ook afgehandel, hy word in die argiewe gebeere en dis die einde van daardie saak. Goed. Andersins kan die saak dan op die rol geplaas word deur die staatsaanklaer. Dit word in die hofboek van 'n betrokke hof wat jurisdiksie het ingeskryf en die saak word dan geroep deur die staatsaanklaer voor die landdros. Ons praat hier nou van kriminele sake asseblief, moet dit nie verwar met siviele proses wat heeltemal anders werk nie. Die beskuldigde het sy daai dan nou op waarskuwing, op dagvaarding of op arrest voor die hof gebring word, verskyn dan voor hierdie hof en die hof lees vir hom sy regte of verduidelik vir hom sy regte in terme van die strafproseswet en die grondwet. Onder andere dan ook sy reg op verteenwoordiging en hy gaan gewoonlik 'n geleentheid gegeen word om of 'n prokureur vir homself aan te stel en 'n advokaat vir homself aan te stel as hy verbond is om dit te doen of as hy nie is nie om aansoek te doen by die regshulpraad sodat hulle vir hom 'n prokureur gratis tot sy beskikking kan stel. Die saak word dan gewoonlik uitgestel waar die ondersoek nog nie afgehandel is of heeltemal ten volle klaar is nie, dan vir verdere ondersoek waar die saak waar die beskuldigde skies tog die accused person soos dit eers daar bekend staan, nie meer die ouer terme nie, dan in hegtenis voor die hof is, waar die saak of daarin dan voor die regter of die landdros bereg die borg aansoek te bring of die saak kan uitgestel word tot 'n gegeewe dag waar die beskuldigde dan 'n geleentheid kry om wel ook verborg aansoek te doen. Gewoonlik sal jy vind dat 'n saak so 7 dae uitgestel word, tussen 5 na 7 dae toe, en dit is maar net bloot om vir die staat die geleentheid te gee om hulle self voor te berei en ook die verdediging om hulle self voor te berei vir die borg aansoek. En die persoon bly dan gewoonlik in daai tyd in hegtenis. As die persoon natuurlik dan op dagvaarding of waarskuwing voor die hof verskyn het, dan is daar nie nodigheid vir 'n borg aansoek nie. So 'n persoon word bloot net dan deur die hof gewaarsku vir die volgende datum waarop die hof dan weer sit met daardie saak en waar die beskuldigde weer moet teenwoordig wees. Goed, die saak word dan uitgestel. Hy word uitgestel tot op so mate dat alles wat vooraf afgehandel moet word, afgehandel is. Ons praat hier van die ondersoeke, die ondersoekwerk wat moet gedoen word. Ons praat hier oor regsverteenwoordiging. Daar kan miskien aansoek gedoen word deur die verdediging om voorleggings aan die NPA te doen, die nasionale vervolgingsgesag te doen. Daar kan 'n verskeidenheid redes wees hoekom 'n saak uitgestel word. Goed. Maar as die saak dan op die rol geplaas was, kan daar net een van twee goed met hierdie saak gebeur. As die staat op 'n stadium kom
waar hulle agterkom dat daar nie genoegsame gronde is om voort te gaan met die vervolging nie. Dan kan hulle hierdie saak verwyder van die rol, hulle kan die saak voorlopig terugtrek, of hulle kan hom finaal terugtrek en na die prosedure, en waar het voorlopig teruggetrek word, kan hulle dan later weer die saak op die rol plaas, as dit dan nou gedoen word op die dossier, wat hulle op daardie stadium voel, dan nog steeds gebrekkig is. Minder ernstige klagtes en klagtes waar mense van een jonger of jonger mense jeugdiges betrokke is, word gewoonlik afgewentel uit die stelsel en gekyk of daardie saak nie op 'n ander manier kan opgelos word alvorens 'n persoon, vir al die jeugdige, dan krimineel in die kriminele stelsel vervang en later miskien in die tronk opeindig waar hy 'n geharde krimineel word. Dit kan ook gebeur dat daar in terme van die strafproseswet 'n mediasieproses plaasvind, dis gewoonlik ook in minder ernstige gevalle, waar die partye dan ooreenkom tot 'n sekere skikking tussen hulle, dis baie naby ook aan die siviele reg, en in terme daarvan kan daar dan 'n terugtrekverklaring deur die klaar op die dossier geplaas word, en die saak kan ook van die rol verwyder word deur die staat. Die hof het altyd 'n diskresie, as daar gevoel word dat daar 'n baie ernstige inbraakmaking op die regte van 'n beskuldigde is, om die saak se muur van die hofrol te verwyder. Ons sien dit baie keer waar dossiere byvoorbeeld herhaaldelik nie hof toegebring word deur die ondersoekbeampte nie, sal hof baie gou-gou 'n saak net eenvoudig bloot van die rol verwyder en dit veroorsaak dan die probleem vir die vervolgingsgesag om dan nou weer die beskuldigde of te laat herarresteer, wat baie selde gebeur, of dan nou te waarsku of te dagvaar om by die hof op te tree. Goed, so dis die eerste roete. Met ander woorde, die saak gaan dan nou nie voortgaan nie. Die ander roete is waar die staat dan wel sy ondersoek volledig voltooi en daar 'n beslissing gemaak word deur die senior aanklaer of die beheeraanklaer van daardie betrokke hof, dat die saak dan wel voor 'n hof vir verhoor, trial, geplaas moet word. Goed, nou in daardie geval sal daar dan 'n uitstel wees waar die inhoud van die dossier dan ter insaag van die verdediging beskikbaar gestel word. Gewoonlik word daar dan nou kopieë gemaak van die A-afdeling van die dossier en dit word oorhandig aan die verdediging. Daar word dan ook op 'n datum ooreengekom waar daar, veral in grootte sake, meer ingewikkelde sake, waar 'n voorverhoor konferensie gedoen word, dis buite die hof, maar tussen die verdediging en die nasionale vervolgingsgesag, waar hulle gaan kyk, waar stem hulle saam met mekaar, wat is gemeensaak met ander woorde, en die teendeel daarvan, waar verskil hulle van mekaar, met ander woorde, die staat moet dan daardie elemente van die oortreding kom bewys. Daar's 'n vermoede van onskuld, wat nie net gemeenregtelik is nie, wat nog altyd in ons reg was nie. Dit is ook verskans in ons grondwet, wat baie duidelik sê dat 'n persoon geag word onskuldig te wees tot daardie dag of daardie tyd waar hof hom wel skuldig bevind aan 'n kriminele oortreding. En daarom sal die staat altyd begin met 'n saak. Die onus is op die staat om die saak te bewys. Daar's nie 'n onus op die beskuldigde om sy onskuld te bewys nie. Daar's nie 'n omgekeerde bewyslas in die strafreg nie. Daar's sekere baie uitgediende kriteria of gevalle, kom ons noem dit liewer so, uitgekristalliseerde gevalle waar daar wel 'n omgekeerde bewyslas is. Maar dis so seldsaam dat ek dit nie eens gaan bespreek nie, en dit is in elk geval moontlik ook nog ongrondwetlik as dit nog nie deur die grondwet hof getoets was en daar vir ons 'n klinkklare besluit daaroor gegee is nie. Goed, dan is ons met ander woorde op die stadium waar die verhoor kan voortgaan. Nou goed, die partye sal dan voor die hof verskyn, of die partye, die beskuldigde sal voor die hof verskyn en die hof sal vir hom 'n geleentheid gee om te pleit op die aanklagte teen hom. Die beskuldigde kan dan onskuldig pleit, en as hy onskuldig pleit, kan een van twee goed gebeur. Hy kan sy swygreg uitoefen deur net eenvoudig niks te sê nie. Met ander woorde, hy laat alles in die hande van die staat. Hulle moet dan maar kom en hulle moet bewys wat hulle dink hulle het op die dossier of op die saak, of hy kan wel sekere erkennings maak wat dan staan. Dit is gewoonlik as daar voorverhoor konferensies gehou word, pre-trial conferences gehou word, waar die verdediging dan kom en sê, maar hierdie en hierdie en hierdie punte hoef die staat nie te bewys nie, ons aanvaar het, dis gemeensaak. Ons wil nie die proses vertraag nie, en daarom erken ons dit op hierdie stadium alreeds. Goed. Die ander alternatief is waar die beskuldigde dan skuldig pleit. Nou, waar hy skuldig pleit, kan een van twee goed gebeur, daar kan 'n informele
ondersoek deur die hof, of ekskuus nog 'n formele ondersoek deur die hof gelas word in terme van die strafproseswet, waar die hof die beskuldigde dan ondervra en seker maak hy is werklik skuldig aan die oortreding, hy word nie gedwing nie. Daar's 'n hele string vereistes waaraan die hof dit meet, en as die hof dan wel tevrede is dat hierdie persoon skuldig gepleit het en al die elemente van die oortreding erken, kan die bevinding van skuldig gemaak word. As die hof twyfel, of as die beskuldigde baie keer gebeur dat die beskuldigde kom sê ek pleit skuldig met 'n rede en dan openbaar hy eintlik 'n verweer, in so 'n geval sal die hof dan nie 'n bevinding van skuldig daarin dan maak nie. Hy sal dan eerder daaraan dui dat die beskuldigde sy pleit verander word na onskuldig en die onus steeds op die staat is. Die beskuldigde kan natuurlik ook weier om te pleit, wat presies dieselfde gevolg het. Die hof sal dit dan as 'n onskuldig pleit aanteken en die staat moet die saak bewys. Goed. Sodra daar pleit plaasgevind het, kan die saak nie meer deur die staat teruggetrek word nie en die saak kan nie meer nolli prosequi word deur die staat nie. Die saak moet dan voor die hof gehoor word. Daar is 'n pleit wat gedoen is. En in 'n gewone strafsaak waar daar nie 'n skuldig pleit was nie, sal die staat dan begin met die aanbieding van daardie saak. Die staat sal sy getuies roep, die staat sal sy bewysmateriaal voor die hof inhandig, en die teenparty, die verdediging, sal die geleentheid kry om dit te betwis deur kruisondervraging daar te stel, en die staat se saak te toets. Na afloop van die staat se saak kan die verdediging aansoek doen in terme van artikel 174 van die strafproseswet dat die staat nie die saak bewys het nie, daar is niks om op te antwoord nie, en dat die hof blaatant die saak kan tot 'n einde bring en die beskuldigde vrystel. Dit is 'n acquittal, dit is 'n vrystelling, dit is 'n wen, met ander woorde vir die verdediging sou dit gebeur. Hoewel dan na die onlangse Divani saak, dit is omtrent seker so 2 of 3 jaar terug, ek is nie seker nie, waar 174 wel toegepas was in 'n hoë profiel saak, baie kommentaar is dat 174 miskien in die toekoms nie meer so gereeld gebruik gaan word of toegestaan sal word deur hof nie. Ek verskil daarmee, as die staat nie die saak kon bewys nie, of as daar duidelik gate in die staatsaak is, dit sekere elemente van die oortreding byvoorbeeld nie bewys nie, dan is daar nie 'n saak om op te antwoord nie. Die saak moet verwyder word van die hof en die beskuldigde moet vrygestel word. As die staat egter wel 'n prima facie saak uitmaak, met ander woorde daar is genoegsame getuienis om elke element van die oortreding bo redelike twyfel, dis 'n baie moeilike bewyslas, dan te wys vir die hof, met ander woorde die staat se saak is dan sterk, dan moet die verdediging kom antwoord. Hulle moet 'n verweer kom stel. In Engels word dit genoem 'n rebuttal. En dit is waar die ander party dan wel sy geleentheid kry om sy saak te stel. Hy kan self getuig. Daar's geen reël wat sê hy moet getuig nie. Daar hoef ook of mag ook nie 'n negatiewe afleiding gemaak word as 'n beskuldigde kies om nie te getuig nie. Hy oefen net eenvoudig sy swygreg uit. Maar dit is ongelukkig so dat as daar sekere feite en sekere beweringe dan wel bewys is deur die staat, dan is dit baie dom en baie oningelig van die verdediging om nie te antwoord op daardie saak nie. So goed, mense sal dan gewoonlik kry dat die verweer hulle saak stel in daardie saak. Aan die einde van die twee sake sal die hof dan die verskillende sake teen mekaar weeg. En hier is dit nie die siviele bewysreg waar die kant wat so klein bietjie beter die saak aangebied het of 'n klein bietjie meer getuienis aangebied het, met ander woorde op 'n oorwig van waarskynlikhede nie. Die staat dra die bewyslas en die staat moet elke oortreding bo redelike twyfel bewys. Goed. So ja, dit is dan na afloop van die aanbieding van die twee sake. Weereens kan een van twee goed dan gebeur, of die hof kan tot die bevinding kom dat die staat nie bewys het dat die beskuldigde skuldig is aan oortreding nie, en in daardie geval word hy dan vrygestel, of die staat kan hom skuldig bevind. En waar hy skuldig bevind word, gaan ons dan na 'n volgende stap toe oor, en dit is waar versagting en verswaring voor die hof aangebied word. Die staat begin gewoonlik dan die prosedure daar, want hulle het die bewyslas in die eerste plek gedra, en hulle sal in verswaring argumenteer en selfs getuienis aanbied teen die beskuldigde. Nou, wat is verswaring? Dit is maar net faktore wat die hof in ag neem om die straf swaarder te maak
wat dan wel op die beskuldigde toegepas gaan word. Dit kan selfs gebeur as die staat in versagting ook pleit. Ek het dit al in my lewe gesien waar die persoon byvoorbeeld onverdedig is en waar die staat dan wel 'n baie goeie ding na my mening doen en om behulpsaam is met die aanbieding van sy versagting. Dit kan ook gebeur, maar dit is nie baie gereeld wat die mense dit nog sal sien. Die verdediging sal dan versagting noem en die faktore in versagting en daarna sal daar dan 'n vonnis wees wat gevel word deur daardie hof. Die vonnis kan simmeer wees, met ander woorde dadelik en daar in werking tree, gevangenesetting of boete, of die straf kan opgeskort word. Gewoonlik opskorting vir 'n sekere tyd en met sekere voorwaardes, wat dan beteken dat die straf nie in werking gestel word nie. Dit word opgeskort, maar sou die persoon dan weer skuldig maak aan 'n soortgelyke oortreding of een van die kondisies wat deur die hof daar gestel word, een van die voorwaardes verbreek, dan kan dit wel in werking gestel word. Goed. Hierna het beide die staat sowel as die verdediging die geleentheid om te appeleer na 'n hoër hof toe. Dit is baie selde dat die staat sal op appeleer. Dis baie min wat dit sal gebeur. Dit is eintlik 'n baie ongewone ding vir die staat om te appeleer as hulle 'n saak sou verloor. Maar dit het van tyd tot tyd al voorgekom. Dit is redelik algemeen dat as 'n persoon in die laer hof, dit is die gewone landdroshof of die streekhof wat ook 'n landdroshof is, dit het net 'n bietjie hoër jurisdiksie, waar so 'n persoon dan skuldig bevind word, waar daar gewoonlik dan geappeleer na die hooggeregshof. Toe waar 'n persoon in die hooggeregshof skuldig bevind word, word dit gewoonlik dan geappeleer na volbankregters van die hooggeregshof of dit kan direk na die appelhof toe geappeleer word. En dan in die appelsaak, dit is nie 'n geval waar 'n nuwe feite genoem word nie, die twee partye argumenteer gewoonlik net of die feite stel of 'n regs kwessie wat hulle voel in gedrang is hierso of in twis is, in dispuut is, en dit is dan vir die appelhof of die hoër hof om dan 'n beslissing te maak en te sê ja, die landdros was inderdaad korrek in sy bevinding of nee, hy was nie korrek nie. En dan vloei daar sekere gevolge daaruit. Goed, so dis in kort die strafproses soos wat hy daar stel. Ek het dit nou baie vinnig en sonder baie groot detail en besonderhede vir julle beskryf, maar dit is die strafproses soos wat dit in Suid-Afrika bestaan. Mense verstaan dit baie keer nie. Ek het vandag weer op my sosiale media gelees, mense sê byvoorbeeld, ja, maar al die regters is korrup, want sekere politikus is dan nou een van die paneel wat regters aanstel. Dit is bloot nie die waarheid nie. Ek vind dat landdroste en veral streeklanddroste en regters regtig van 'n baie hoë kaliber is. Dis mense wat nie maklik omgekoop word nie. Ek sê nie dit gebeur nie, maar jy gaan maar sukkel om 'n landdros of 'n regter om te koop. Politieke beïnvloeding, ja, ek is doodseker daar is maar politieke beïnvloeding, veral in die hoër howe vind jy baie keer dat sekere ideologiese agtergronde van 'n regter tog maar sy uitsprake in sake beïnvloed. Soos baie keer nogal wys om sy agtergrond te gaan navors as jy voor hom gaan verskyn of 'n party voor hom gaan verskyn, want dit kan vir jou miskien reeds 'n storie vertel van hoe jy saak moet aanbied en wat jy moet sê en wat jy nie moet sê nie, sodat jou kliënt dan die mees billike verhoor moontlik kry. Daar word ook baie keer gepraat dat die regstelsel gefaal het, met ander woorde, mense kry nie meer uit die regstelsel wat hulle moet kry nie. Dit is ongelukkig so, die regstelsel het baie groot gebreke, reg deur van die polisiestasie waar jy die klagte gaan lê, dwars deur die ondersoek wat baie keer baie swak gedoen word, tot in die howe waar aanklaers miskien nie opgewasse is om die sake behoorlik aan te bied vir die staat nie, tot miskien landdroste wat miskien onervare is of regters om welke rede ook al miskien nie behoorlik die regpleging daarstel nie. Onthou net die reg, ek sê altyd die verskil tussen die mediese beroep en die regsberoep is dat in die mediese beroep begrawe die dokters hulle probleme en die regsberoep is daarom altyd die geleentheid om te appeleer na hoër gesag toe. So gewoonlik in die stelsel op sal jy iewers hof kry waar hom wel die feite behoorlik toepas en die regsvrae behoorlik kan interpreteer en kan uitspraak gee. So alles is daarom nog nie verlore, sou jy iewers in die stelsel verloor nie.
Die hoogste hof in Suid-Afrika, die Apex Kort, is natuurlik die grondwetlike hof, en dit kan ook dan wees, dat jy selfs tot op daardie vlak, baie jare, dit sal hele paar jaar vat, voor 'n saak die die normale route loop, 'n strafsaak, 'n kriminele saak, tot waar dit selfs sekere punte in die grondwetlike hof aangehoor word. Dit is baie interessant, dat meeste hof, of baie van die regspraak van die grondwetlike hof, juis strafsaak of kriminele saak is, want dit is maar waar die groot regsvraagstukke gewoonlik lê. Die siviele reg is heeltemal 'n ander perd. Daar is dit gewoonlik maar redelik paper law, dis 'n oorweerstuur van dokumente tussen partye. Gewoonlik word sulke sake geskik lang voordat by hof kom. Is baie min dat siviele sake wel verhoor word. Wat is die verskil tussen straf en siviel? Straf is waar 'n persoon 'n kriminele oortreding begaan en die staat vervolg hom. Siviele saak is waar dit 'n geding tussen twee privaat individue is, wat die hof nader en sê, hier is 'n dispuut tussen ons, ons kan dit nie oplos nie, of jy moet nou asseblief ons uitspraak gee. Goed, ek hoop dit gee vir mense 'n bietjie meer klarigheid, 'n bietjie meer insig in wat in die strafhowe aangaan. Ek hoop ook dat dit gee vir julle insig in wat baie keer tot baie groot klagtes lei. Mense voel dat kriminele meer regte het as die privaat individu. Ek hoop dit verduidelik vir julle hoekom sake baie keer baie lank vat om af te handel. So ja, ek wil baie vinnig ook net gaan stilstaan by die hele idee van die vermoede van onskuld wat elkeen van ons het. Dit is 'n baie sterk wapen vir jou as die privaat individu. As die staat nie gebonde was daaraan nie. As die staat willens en wetens hom maar kon teen jou strafsake instel, omdat hulle net bloot nie van jou nie, ensovoorts en so meer, sal dit in totale chaos opeindig. Dit sal in 'n kommunistiese tipe staat opeindig, waar jy gejag word, omdat die staat nie van jou hou nie, en hulle gebruik regs by jou om agter jou aan te gaan. En dit is hoekom die vermoede van onskuld bestaan. So met ander woorde, 'n krimineel, selfs al sien jy as die klaar dat hy 'n kriminele oortreding gepleeg het. Selfs al sien jy dit, het daardie persoon wat aangekla word nog steeds 'n reg tot 'n billike verhoor. Hy het nog steeds die reg om sy saak te gaan stel voor 'n hof. Want jy as die leek, die regsleek daar buite, miskien dink jy het 'n kriminele oortreding gepleeg, maar in terme van die wet is dit miskien nie so nie. Ek sê ook altyd vir mense as hulle afgaan hieroor, die krimineel het nou meer regte as wat die private individu of die klaar het, dan sê ek, gaan bevind jou in die klaarse posisie. Ek sê altyd, gaan dink vir 'n oomblik as jou kind aangekla word van 'n kriminele oortreding, en jy weet vir jou siel, jou kind sal dit nie gedoen het nie, dan eweskielik maak dit vir jou sin dat daar soveel regte vir jou kind as die beskuldigde persoon in die hof is. So ja, dit is baie keer mense se oningeligte opinies wat hulle lei tot uitsprake en later die geloof in die verval van die regstelsel soos wat hy daar is. Die regstelsel het sy probleme, toeganklikheid tot die regstelsel het sy probleme, maar my ervaring van die reg is dat as jy weet wat jy doen, kry jy gewoonlik ook reg wat jy gedoen wil hê binne 'n hof. As jy verloor, dan verloor jy dit soos 'n man, jy vat dit soos 'n man, en as jy dink daar is gronde vir appel, dan vat jy dit op appel, maar ja, ek dink nie dit is regverdig om net eenvoudig die hele regstelsel, dis met waardeur van die polisie af tot by die appelhof en selfs die grondwetlike hof af te skryf en te sê hierdie ding het heeltemal geval en geflop en dit dien nie meer die doel wat hy daar stel nie. As mense elke dag in howe beweeg, dan sal hulle tot die teendeel, of hulle sal kan oortuig tot die teendeel. Goed. Kom, ons sluit hierdie video af. Dit was lekker om met julle 'n bietjie hieroor te gesels. Ek verneem so rondom 5:00 se tyd praat Willem Petzer met Llewellyn Kaloos oor die Afriforum EFF geding. Dit sal interessant wees om die storie te luister, die debat te luister. Maar ja, ek hoop ek kon vir julle so 'n bietjie agtergrond gee wat in strafreg aangaan, in die strafprosedure, wat een van die belangrikste aspekte van die regstelsel in Suid-Afrika is. Goeiemiddag en ons praat weer later.